Goeiemorgen, graad 12. Hoe gaan het met jullie? Ik hoop het gaan nog baie goed met jullie. Eindelijk verlang ik nou nogal naar jullie hoor. Dit raap net een beetje lang hierdie, maar een van die dag. Kijk naar die mooie foto in die achtergrond. Ik denk allemaal van ons wens, ons kon nou daar ergens wees en net uitkijk op daar die mooie vlaktes. Want daarom sal met mense, nee. Dit is een foto van een klein nederzetting. So ons begin nou vandag met een nieuwe afdeling, nederzettingsgeografie. En hierdie afdeling wordt dan in twee verdeel, landelijke nederzettings en stedelijke nederzettings. So ek gaan vandag, vir die volgende drie lesse, gaan ek met julle behandel landelijke nederzettings. Vandag is net een inleiding. So vandag gaan het oor net om nederzettings te klassificeren. En ek wil dat jy dit baie, baie mooi verstaan. En as jy net vandagse les verstaan, nie, gaan jy baie van jou antwoorde in een vraagstel, sal jy kan antwoord. So kom ons gaan nou en ons gaan kyk na nederzettingsgeografie vandag, want ek sê nou moest dit is een inleiding. Graad 12, ek het veel in die WhatsApp gesê dat julle die volgende aantekeninge van my moet reghou vir vandag. So jy moet nou jou nieuwe skrif hê, die skrif wat jy nou al verlede jaar begin het mee, die boek 2, die meeste van julle het julle sinne gekry, of dan werk jy maar op jou manier. Dan die tweede stel, goed, en dan in haar skrif het julle dan die aantekeninge geplak, my aantekeninge waar daar onder staan, oostelike geografie, en dan is hier die aantekeninge met die trekker op. Dan moet jy ook nou by jou hê die teletutor, en dan sub-sessie 1, ag, sessie 10 en 11. Nou kom ons gaan kyk eerst na jou skrif, die aantekeninge, net om daar vir jou te wys, daar staan nederzettingsgeografie en dan het ek paaltjies landelike nederzettings en stedelike nederzettings. Dan het ek in so'n blokkie vir jou neergeskryf, dit wat ons alles gaan doen, by nederzettings, nommer 1, is wat ek vandag gaan behandel, 1 en 2 gaan ek die grootste deel vandag behandel, klassifikasie van nederzettings, dan by nommer 3, is dit een landelike nederzettingsprobleme. So ons weet as daar probleme is, dan gaan ons kyk wat is die oorsake, wat is die gevolge en dan wat is die oplossings. So dit is waar jou lang vraag inkom by landelike nederzettings. En dan sociale en maatskaplike geregtigheidskwesties. Jy sal sien die woord daar van grondhervorming waarvan ons nou baie leer in die, of hoor in die nuus. Die afgelope klompie jare. Goed, as jy dan omblaai na bladsy 2 toe, dis waar ons dan nou vandag gaan begin werk. Nou wil ek hê dat julle vir my gaan oopmaak by teletutor, bladsy 14. Goed, so hierdie is nou opsommings wat ons kry, dit is by 'n persoon in die Kaap, en ek het hierdie werkwoord, hierdie departement vir ons allemaal gegee, maar die persoon is, soos wat hy die goed opdateer, so stuur hy dit ook nou vir my, so hierdie is alles wettig wat ek nou doen. Nou daarbo praat hy van landelike nederzettings, en stedelike nederzettings, dan 3.1 gaan oor landelik, en dan sien julle daar barcoding, so as jy op hom scan, dan gaan hy ook dan vir jou een les gee. Sy les is nie baie korter as myne, maar jy kan hom na al twee kyk, of jy kan hierdie dan gebruik as hersiening. 3.2, en dan by 3.3 begin dit met stedelike nederzettings. Nou, hy het landelike nederzettings op so 1,5 bladsy, maar ek gaan vir julle via hierdie platform, met hierdie video's gaan ek al die werk doen in so 3 of 4 lesse. Goed, dan wil ek hê dat jy gaan kyk na jou SIP. So dit is nou een nieuwe SIP hierdie, School Improvement Plan, so dit gee die departement ook vir ons, wat baie, baie oulik is. So 10 gaan oor landelike nederzettings en 11 gaan oor stedelike nederzettings. As jy kyk na bladsy 2, so jy sien daar staan sessie 10, onderwerp 10, landelike nederzettings, en dan gele allerhande definities, mense definities moet jy maar leer. Dis makkelijk, so leer het net uit jou kop uit, of luister net aan my en verstaan dit, ne? Bladsy 4 gaan oor
1.1 net oor landelike nedersettings, so weer klomp definisies wat ek nou gaan behandel, laat sy 5 klassifisering wat ek gaan behandel, en so gaan dit aan tot by bladsy 8. Maar by bladsy 8 gaan julle sien is weer typiese vrae, daar is 'n afdeling B, met al sy vrae, net soos wat julle gedoen het by geomorfologie, en dit gaan dan aan verby bladsy 11, bladsy 12 is afdeling C, tot by bladsy 14 is alles landelike nedersettings. So hierdie werk, nee, as dit gaan oor die subvra, dit doen jy dan achter in jou skrif. Graad 12, hoe jy jou skrif organiseer, dit is jou saak hoe jy dit gaan organiseer. Goed, so kom ons begin nou met nedersettings. Goed, nou in die eerste plek, wat is die definisie van een nedersetting? So die definisie vir een nedersetting, net plain nedersetting, kan wees vir een landelike nedersetting of een stedelike nedersetting. So denk, een landelike nedersetting, die meest eenvoudige ene is soos een huis in die opstalle op een plaas, in die plaas opstaan. En een stedelike nedersetting kan wees Beijing of New York of Johannesburg groter. Dit altwees nedersettings. Nou, as jy nou een definisie gee van een nedersetting, dis een groepering van goed, van vier goed. Al vier van hierdie goed moet in een nedersetting wees, anders is hy nie een nedersetting nie. So in alle nedersettings is mense, so dis een groepering van mense, so jy kan dit daar inskryf, jy kan hierdie video pause en dan dit inskryf van mense, en al die mense is besig met activiteite. So in een nedersetting soos Boksburg is ek nou besig om onderwijs te gee. Jy is besig om skool te gaan. Jou ma werk waar sy ook al werk. Op een plaas, die boer is op die plaas, hy is besig om te boer, hy is besig met sekere activiteite. Die activiteite verskil net. En in alle nedersettings is daar gebouwe. Goed, so daar is een skool vir my om onderwijs te doen. Daar is een plaas opstal om die trekkers te bere. Daar is op een vruchteplaas sorteer hulle die vruchte. Daar is gebouwe wat pas dan by die activiteit wat daar plaas vind. En dan is daar communicatienetwerke. So, daar plaas is verbind met die pad so dat hy kan goedere inkry, so dat hy goedere kan uitkry. In een stad is daar padnetwerke, daar is kracht, daar is water, dus alles is communicatienetwerke. En dan wat het op een gereelde grondslag as een systeem functioneer. Nou, een systeem kan net functioneer as al sy onderdele saamwerk. So die mense, die activiteite, gebouw en communicatienetwerke is onderdele van die systeem. So as jy een onderdeel uit jou kar uithaal, dan gaan die kar nie meer werk nie. So dit is die definisie van een nedersetting. Goed, hier wys ek nou maar net van 'n heel eenvoudige nedersetting en dis ook baie tydelik. So dit is nomade, die mense wat so maar in woestyne rondtrek vir water vir hulle vee. En dan die heel mees ingewikkeld in 'n groot stad is 'n permanente nedersetting. So eenvoudig nomade en dan meer ingewikkeld tydelik en dan permanent. Goed, so as ons nedersettings gaan klassifiseer, die tweede blokkie, so ons klassifiseer op grond van grootte, so jy kan die woord grootte daar inskryf. Grootte gaan saam met hoe ingewikkeld is sy kompleksiteit. Die tweede manier hoe ons hulle klassifiseer is op grond van hulle patroon, so jy skryf daar in patroon. Nou daar is net drie patroone, dis die verspreide patroon, die kernpatroon en die verspreide kernpatroon. Ek behandel dit net nou weer. Dis belangrik dat jy in 'n vraag die woord patroon moet herken, so dat jy weet wat om te antwoord. So as hulle vraag, wat is die patroon, dan gaan jy antwoord, of verspreid, of dit gaan kern wees, of dit gaan verspreide kern wees. Dan die derde manier ons klassificeer, is om te gaan kyk, is dit primair, of is dit sekundair, of is dit een tertiaire nedersetting. Goed, so dis jou drie maniere om te klassificeer, en ek gaan nou begin by die eerste ene, so by julle staan daar, klassifikasie volgens grootte en kompleksiteit. En dan sal julle in daardie tabel sien, daar is 2, 4, 6, 8, 9 maniere om te klassifiseer. Goed, so as ons kyk na grootte,
is die heel eenvoudigste ene is 'n geïsoleerde plaasopstel. So langs die kant in haar eerste kolom kan jy skryf heel bo, dis die kleinste, tot heel onder is die grootste. Op hierdie slide is daar net 8, wat ek het by julle in. Onder Megalopolis het ek 'n wêreldstad onderin. Goed, so die eerste ene is 'n geïsoleerde plaasopstel. So jy moet 'n definisie kan gee, so hier het ek nou 'n paar gewys. So dis die plaasopstel waar die boere bly. Daar is sy huisie en dan is daar buitegeboue waarin hy sy trekkers en sy masjinerie bere, of hy bring dan dit wat hy geoes het op die lande terug hier na toe, voordat hy dit dan stuur later na die mark. Dus hier is 'n geïsoleerde plaasopstel. As jy kan sien, is geïsoleer. Hy is ver van die volgende plaasinne af. Die tweede ene is 'n landelike gehuggie. So hier kan jy sien is 'n groepering van plaasopstalle. So hierdie boere boer dan saam. So dis dalk die hoofboer en dan met sy plaasvoormanne wat dan redelik naby aan sy plaasopstal woon. Dit is 'n landelike gehuggie, is 'n groepering van plaasopstalle. Dan die derde ene is 'n boeredorpie. Goed, so daar is 'n boeredorpie, daar kan julle sien dis redelik groter. Groot groep mense wat naby mekaar woon. Hulle deel dieselfde dienste. So hier kom nou kerke in en 'n klein winkeltjie of twee wat brood en melk ensovoorts verkoop. Nou gewoonlik gebeur dit dat hierdie boere bly dan almal saam in die boeredorpie en dan hulle plase is dan verspreid. So daar is 'n kibbutz. So dis 'n boeredorpie in Israel. Goed, so hulle plase is dan verspreid rondom die dorpie. So hy gaan dan uit na sy plaas, is miskien daar, en 'n ander deel van sy plaas is miskien daar. Maar in die geval van Israel, besit die regering die plase daarom. So hierdie boere werk dan vir die regering wat die plase besit. So dis gemeenskaplike besit. In Suid-Afrika het ons 'n kraal, soos in Zulu, in Zululand, in KwaZulu-Natal, besit die men, of die boere woon dan in 'n kraal, dis die boer en dan al sy familie, dan bewerk hulle die plase dan elke dag. So dis dan 'n boeredorpie. Goed, bietjie meer ingewikkeld is 'n dorp. So sodra plek 'n munisipaliteit kry, 'n stadsraad kry, dan is hy 'n dorp. So by dorp skryf jy in het dan 'n stadsraad. Nou 'n voorbeeld van 'n dorp is soos Delmas, Heidelberg. Is 'n voorbeeld van 'n dorp, so jy kan die voorbeeld ook daarby skryf. Goed, volgende op die lysie is 'n stad. Boksburg is 'n voorbeeld van 'n stad. So wanneer word 'n dorp 'n stad? Hy moet voldoen aan sekere vereistes om te kwalifiseer as 'n stad. Daar is 'n lys van 'n paar vereistes en dan moet 'n dorp dan voldoen aan hy moet uitkom by sekere punte totaal, dan kan hy klassifiseer word as 'n stad. Nommer 6 is 'n metropool. Nou, Boksburg is deel van die Ekurhuleni metropool. So die voorbeeld kan jy neerskryf is Ekurhuleni. Nou, Ekurhuleni bestaan uit Boksburg stad plus nog 12 dorpe en stede. So Ekurhuleni bestaan uit Boksburg, uit Kempton Park, Alberton Springs, Nigel is 'n dorp, hy is deel van Ekurhuleni, Vosloorus, Tembisa, dis alles deel van Ekurhuleni. So metropool is 'n stad met afhanklike dorpe daaromheen. Tswane is ook 'n metropool, want buite Tswane is daar nog dorpe en stede wat deel maak uit van hom. Byvoorbeeld Centurion, byvoorbeeld Roslyn aan die ander kant van Pretoria. Johannesburg is ook 'n metropool, want Johannesburg het saam met hom Soweto. Vereniging van Herbyl Park is ook sy eie metropool, sy metropool se naam is Emfuleni. So dit sluit Vereniging van Herbyl Park Sasolburg in. Nou saam is daar die vier metropole, vorm dan die Pretoria, Witwatersrand, Vereniging gebied. Goed. Ek kom nou by hulle, want dit word dan nou nog groter. Kaapstad is ook 'n metropool, Durban, eThekwini is ook 'n metropool, Nelson Mandela Bay by Port Elizabeth is ook 'n metropool. So, stad na metropool toe, 'n redelike groot verskil.
Volgende wat jullie daar het, goed hierdie wijse man het Ekurhuleni Metropool, Kaapstad Metropool. Volgende wat jullie daar het is een conurbatie. So een conurbatie is een aaneengroeiing van dorpen en stede en ek moes hierby geskryf het, metropole. Goed, nou, een voorbeeld daarvan is die PWV gebied. So jullie skryf neer, dis een aaneengroeiing van dorpen, stede en metropole. Dan die beste voorbeeld van dit is dan die PWV gebied. Pretoria, Witwatersrand, Vereniging gebied. In die toets gaan jy nie skryf PWV nie, jy gaan die hele woord dan uitskryf. Een keer en dan sit jy in hakies PWV, dan in die rest van die vraag kan jy net dan PWV gebruik. Goed, so dis dan die voorbeeld, conurbasie. Dis die grootste nedersetting in Suid-Afrika is die PWV gebied. Joris alleen bestaan uit 10 miljoen mensen. Boksburg meer is 1 miljoen mensen. Goed, so dis een redelike groot gebied. Hier wijs ek nou vir jou, daar is Pretoria, daar is Johannesburg, daar is Boksburg, tot bij Springs, Nigel, Heidelberg, aan die kant Rustenburg, hier is Van der Byl Park. So dis alles die conurbasie, die grootste nedersetting in Suid-Afrika. Goed. So, conurbasie is metropole plus dorpe plus stede. Daar het ons die hele PWV gebied in. Goed, dan groter is dit is een megalopolis. Dit is een reuse aaneengroeiing van dorpe en stede. Nou, die grootste daarvan is langs die ooskus van Amerika. Dat is Washington DC, New York, Boston. So, dit is 300-400 kilometer se aaneengroeiing van stede. Een megalopolis, dit is soos een Rome, is een mega, nee? Reuse aaneengroeiing van dorpe en stede. En dan binnen hierdie dorpe en stede is daar dan die wereldstad. So wereldstad is een stad van meer as 10 miljoen mense. Goed, so dis daar die klassifikasie op grond van grootte, so ons het 8 of 9 soorte daar. Nou die klassifikasie op grond van patroon. Goed, so jy kry verspreide patroon. Goed, so daar is nou plaas opstel, hulle is allemaal ver van mekaar af. Dan krijg je een klompie wat nader aan mekaar is, soos een boerendorpie. So dit is dan een kernpatroon en dan krijg je iets wat ons noem een verspreide kernpatroon. So hier is kernpatroon en hier krijg je een kern hier en daar is een kern, dan praat ik van een verspreide kernpatroon. Goed, so kern en verspreide patroon, so op jou volgende bladsy, het ek reeds die prentjies daar vir jou in. So kernpatroon is die geboue naby aan mekaar, die verspreide patroon is hulle allemaal van mekaar af. Goed, hier is een verspreide landelike nedersetting, net prentjies daarvan. So jou plaasopstelle gaan aanleiding gee tot verspreide patroon. Alle stede is 'n kernpatroon. So as ons daai klassifikasie van 8 vat, is die eerste 2 is verspreide patroon. Die eerste 2 is verspreide patroon en dan die laaste 6 is dan allemaal kernpatroon. Goed, die derde manier ons klassificeer is om te kijken naar funksie. So hier kijk je naar wat is primaire funksie, wat is sekundaire funksie, wat is tertiaire funksie. Graad 12, ek wil graag hê dat julle hierdie neerskryf. So primaire funksie gaan jy haal iets uit die natuur uit. Landbou, mijnbou, bosbou, visvang en jag. Sekundair is verwerking en nywerhede. Tertiair is dienslewering en hier kom nou die groot onderskeid tussen wat is landelike nedersetting en wat is stedelike nedersetting. As die hooffunksie primair is, in ander woorde as dit net landbou is, dan is dit 'n landelike nedersetting. As die hooffunksie nywerhede is of dienslewering, dan is dit 'n stedelike nedersetting. So dit moet jy onthou, sodra daar fabrieke is, is dit 'n stedelike nedersetting. Ek praat nie van op 'n plaas 'n klein verwerkingseenheid nie. Groot fabrieke en dan dienslewering is 'n stedelike nedersetting. So 'n landelike nedersetting is enkel funksioneel. So daar op bladsy 3 waar daar staan landelik in daai blokkie is enkel funksioneel. Stedelike nedersetting is multifunksioneel. In 'n stad is daar baie meer as een funksie. Goed,
So by landelike nedersetting enkel funksioneel, hulle beoefen 'n primêre funksie, hoofsaaklik boerdery, maar dit kan ook wees visvang, jag en mynbou. So julle skryf dit daarin by funksie, enkel funksioneel beoefen net primêre funksie, by stedelik multifunksioneel, hulle beoefen sekondêre en tersiêre funksies, maar maak seker jy weet dat sekondêr gaan oor nywerhede en tersiêr gaan oor die verspreiding van die produkte, met ander woorde handel en dienslewering. So dit kom in daarby by stedelikse funksie. Dan sien jy die daarby grootte en kompleksiteit. So by landelik gaan jy net invul geïsoleerde plaas op stal, die gehuggie en die boeredorpie. Daai eerste twee is verspreid. 'N Boeredorpie is kern. So daardie eerste drie is allemaal landelike nedersettings. So in die slides wat voorlê, gaan ons net kyk na hulle. Dan by die stedelike nedersetting is dit al die ander. Dorp, stad, metropool, konurbasie, megalopolis is allemaal stedelike nedersettings en hulle is allemaal kern. Maar onthou net dat die boeredorpie is ook kern. So in die volgende les gaan ek net daardie behandel, want net hulle is landelike nedersettings. Graad 12's, maak seker asseblief dat jy dit verstaan. Hierdie prentjie, hê hom in jou kop asseblief. Hier het ek hom net op 'n ander manier vir julle opgesom. Landelike nedersettings beoefen primêre aktiwiteite, hulle is enkel funksioneel en hulle is verspreide patroon. Geïsoleerde plaas op stal, die gehuggie is verspreide patroon, onthou die boeredorpie is kernpatroon. Stedelike nedersettings is die funksie alles sekondêr en tersiêr, multifunksioneel en almal van hulle is kernpatroon en dan is al die soorte daar vir julle ingeskryf. Maak seker dat julle hierdie volledige opsomming aan ergens dan neerskryf voor in jou skrifpad die werk. Julle kan op julle eie tyd kyk na hierdie, dis nou maar net weer, net 'n baie mooier opsomming. Landelik is enkel funksioneel, boerdery, mynbou, visvang en bosbou. Stedelik is multifunksioneel, sekondêr en tersiêr, nywerhede en dienste. So ons gaan net kyk na die volgende werk na landelik. Met jou huiswerk vir 13 Mei het ek reeds vir jou geskryf waar jy wat moet doen. So jou werkkaart 1 gaan jy vir my klaarmaak voor in jou skrif en die sip agter in jou skrif. Graad 12's, mooi bly, tot ziens, wees veilig en wees soet.